Kom ons kry die polynome. Kom ons kry die faktore en die nulpunte van die volgende vergelyking. Px is gelyk aan x tot die derde minus 8. Nou om hom te faktoriseer, dien jy nou dit. Goed, maar ek gaan net gou eers wys hoe. Dit is nou 'n derde mags vergelyking, maar dit is die verskillende derde magte. So dit beteken dat hierdie 8 kan ook as 2 tot die derde geskryf word. So jy kan eintlik sê dit is x tot die derde minus 2 tot die derde. Of wel, met die derde mags hoeft daar nie dit hoeft nie 'n verskil te wees en dit kan selfs 'n plus wees. Maar as daar twee terme is vir 'n derde mag, twee derde magse en dit is plus of 'n minus, dan kan jy dit in hierdie vorm skryf. So wat jy doen is jy vat die derde magswortel van x tot die derde, sit hom hier. Dan sit jy die derde magswortel van 2 tot die derde, dan sit hom daar, en dan sit jy daar 'n minus, sit jy, of die plus sit jy dan daar. Dan kwadreer jy die x, dan kry jy x kwadraat. Jy maal daai twee met mekaar, so die x en die minus 2 maal jy met mekaar, en dan verander jy die teken, dan is dit plus 2x, en dan kwadreer jy hierdie hele ding, so dan hierdie minus 2, en dan het jy plus 4, en dan het jy eintlik die ding gefaktoriseer, maar gewoonlik sou ons hierdie net hier gelos het, maar nou weet ons kan daai, ons stel ons nou hierdie ding gelyk aan 0, om die nulpunte te kry. Ok, maar kom ons neem net geraai px, om die nulpunte te kry, of die x-waardes, dan stel jy px gelyk aan 0, so dan het jy x minus 2 is gelyk aan 0, of x kwadraat plus 2x plus 4 gelyk aan 0. Nou goed, om hierdie x-waarde te kry, sal ek sommer sê, kom ons doen die formule, so dis b kwadraat minus 4ac oor 2a, die b is dan 2 plus minus 2 kwadraat minus 4, 1, en dan c is 4 oor 2, 1, so dis minus 2 plus minus 4 minus 8, deel deur 2, en dit is minus 2 plus minus minus 4 oor 2, wat ons kan skryf. Kom ons gaan sommer hierso aan, sommer hier aan, bietjie meer spasie, is minus 2, so die x is gelyk aan minus 2 plus minus, so hierdie wortel minus 4, kan ons skryf as minus 1 maal 4, so dit is dan wortel minus 1 maal met wortel 4, so dit is dan 2 wortel minus 1, en dit is 2i, want wortel minus 1 is i, daar is 2 plus, so is minus 2 plus minus 2i, oor 2, en dan kan jy 2 nou vir elkeen gee, vir daai en vir daai, sodat jy minus 2 oor 2 plus minus 2i gedeel deur 2, so dan is dit minus 1 plus minus i. So die x is minus 1 plus i, of die x is minus 1 minus i. Nou goed, so as ons hierdie ding nou verder wil skryf in sy faktore, so dan gaan dit nou x minus 2 wees, ok, vir die ene, en dan gaan dit wees x minus minus 1 plus i. Want kyk jy, as jy mos nou hierdie ding hieronder, hierdie x is gelyk aan minus 1 plus i oorvat, dan gaan daai hele ding 'n minus word, dan is dit mos x minus minus 1 plus i, en dis wat ek nou daar geskryf het, maal met, en ek gaan dit aan die onderkant aan, x minus minus 1 minus i, en as ons nou 'n bietjie mooier wil skryf, dan is dit x minus 2, x plus 1 minus i, x plus 1 plus i. En daar het jy jou polynoom in faktore opgedeel, deur gebruik te maak van die komplekse getalle.